Vier woorde wat my gaan help om te breek met begeertes. Omdat ek kan dit nie doen sonder Christus nie. Dis waar ek begin by Jesus. Maar as jy Jesus het, hier is die eerste ene. Hoe oorkom ek gierigheid en begeertes in my lewe? Wel, ek moet begin by gebed. Dis waar ek begin. Ek begin op my knie. Nou, Jakobus het 'n hele story daaroor. In Jakobus 4, en jy kan die hele Jakobus gaan lees, sê, julle kry nie, omdat julle nie bid nie. Julle vra nie, wat jou vertaling ook sê. En as julle bid, ontvang julle nie, omdat julle verkeerd bid. Nou, hoe bid hulle? Want julle bid net om julle selfsugtige, daar's hy woord, die en daarna, selfsugtige, begeerte, sien julle, daar is die woord begeerte, die tiende gebod wat oortree word, julle bid net. Nou, hier is die ding wat en ek en jy moet waak. Want ek en jy kan ons sonde heilig, so dink ons. Weet jy, partykeer keer kan mense die lekkerste skinder in gebed, het julle dit agtergekom? O, Here, ek bid nou vir Sunny, dan doen ek 'n groepsgebed, want ons bid nou vir mekaar, en Here, jy weet Sunny, Sunny het 'n dobbelprobleem, en Here, sy het nou alweer al man sy kredietkaart in die hande gekry, nou heilig ons ons sonde, ons heilig, nou ons moet besop daarvoor, want my selfsugtige begeertes, kan ek probeer heilig, deur om dit te bid, nou is dit ons reg, nee dit is nie, ek moet nie die tiende gebod oortree, ook nie in my gebed nie, sien, begeertes is die siekte van die hart, ek kan iets begeer, sonder dat jy dit weet, dit maak het 'n gevaar, kyk, ek kan iemand doodmaak, en dit wys nie buite nie. Al jy dit kan nou nie sien nie, maar dit kan, jy weet, dit is daar's bewyse daarvoor. Selfs vir 'n leeg storie, as ek vir jou gelieg het en die waarheid kom uit, maar ek kan iets begeer sonder dat jy dit weet. Dis 'n geheime sonde. En is tog 'n sonde wat dood maak en ons moet dit in gedagte hou. So die hart begeer allerlei dinge. En dis 'n geheime ding in my hart en ek moet verstaan waar kom die probleem vandaan. Jakobus 4 vers 1 sê waar kom dit? Waar kom hierdie stryd vandaan? Hoekom is ons altyd aan die argumenteer? Hoekom is ons altyd aan die stryd? Waar kom hierdie rusie sonder julle vandaan? Kom dit nie van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binne in julle woed nie. Ek gaan verder. Julle wil dinge hê, het ons nou net gelees, maar julle kry dit nie en dan wil julle moord pleeg. Dis eintlik skrikwekkend, nê? Julle is jaloers op ander se man so goed en kan dit nie in die hande kry nie en maak julle rusie beklei julle. Julle kry nie omdat julle nie bid nie, het ons klaaf mekaar gesê. As julle bid, ontvang julle nie omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Nou kan ek julle gou vra, wil julle raai met wie praat Jakobus? Met? Thieu skree net harder uit asseblief. Met Christene. Hy praat met Christene. Julle wil mekaar doodmaak. Hy praat met Christene. Hy praat nie met ongelowiges nie. Hy praat met my en jou wat by die Here is. En die probleem wat hy sê hier is vir hierdie mense is Jesus nie genoeg nie. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Dit gaan net oor ek. En ek. En dis wat die probleem is. Nou, ons kan die vraag vra, hoe herstel ek hierdie probleem? Hoe maak ek dit reg? En ons drie types, ons is by die punt, waar begin ek? Ek begin by gebed. Daar's drie types gebede wat ek en jy moet bid, wat vir ons help. En dis iets wat ek en jy gedurig moet bid. Die eerste ene kry ons in 1 Johannes 1 vers 9, wat Johannes sê, as ons ons sondes bely, is getrou en regverdig. As ons ons sondes bely, hy sal ons vergewe van ons sonde en ons reinig van alle ongeregtigheid. So die eerste ding wat ek moet doen is, wanneer ek sien, hier is hierdie begeerte wat opwil. Ek is jaloers op. Dis die maklikste. As jy jaloers is, dan begeer jy. Jy is jaloers op jou, want jy het iets wat ek wil hê. Ek begeer dit. Bely dit. Gaan na die Here toe. So gereeld as moontlik. Sê, Here, ek sukkel met hierdie ding. Help my. Dis die eerste gebed wat ek bid. Die tweede ding wat ek moet doen is 'n bekeringsgebed. Is om te sê, Here, ek draai weg. Hier is nie net sonde en ek gaan aan op die pad nie. Ek breek daarmee. Ek wil wegstap daarvan. Maar baie keer sukkel ons nog met dit. Wat moet ek met daai begeerte doen? Filippense 4 vers 6 tot 7 sê, ons moet al ons begeertes in danksegging en smeking aan God bekend maak. En die vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jou hart en jou verstand die wag hou in Christus Jesus. So wat doen ek met daai begeerte? Ek kan dit na die Here toe vat. Ons is skoon baie keer om dit te sê. Maar sukkel jy met 'n sonde? Gaan na die Here toe. Here, ek sukkel met hierdie sonde. Jy weet nê, ons deel nie maklik met mekaar nie, want ons is bang ons word geoordeel, nê? Nê? Maar dis nie die Here se hart nie. Die Here wil jou help. Hy wil nie wegjaag en sê jy's 'n slegte mens nie. Hy weet alles klaar van jou, maar wanneer ek oopmaak met die Here en sê Here, hierdie is die ding waarmee ek sukkel, dat ek iemand om mee te praat en wie beter om mee te praat as ons hemelse Vader. Amen.